Here gee Suid-Afrika in ons mag. En dan sê ons, ek gaan nie stem nie. So die engel moet nou jou kruisie gaan trek. Hierso staan, die kant is Katoe, die kant is Olifantshoek, die kant is Bosbosburg. Hierdie kant is hoendereiers. Ek gooi hem net so in. Ons is op pad, 30.000 kilometer deur Suid-Afrika. Ons thema is Enlarge Our Territory, Lord. Vergroot my grondgebied. Jy weet, ons bid het mos, Here, en dis iets wat erg deesdae op my hart is, dat ons bid, Here, vergroot my grondgebied. Here, gee Suid-Afrika in ons mag. En dan sê ons, ek gaan nie stem nie. So die engel moet nou jou kruisie gaan trek. En die volgende, dan kom ons by sommige predikers, 99,999. En mense wat groot bediening sit, wat weet, as hulle sê, stem vir 'n Christenpartij, kan daar môre 'n draai in Suid-Afrika kom. Nee, ons raak nie betrokke nie. En weet jy wat? Jy is eindelijk met jou eie koninkryk besig. En as jy met Godse koninkryk besig was, sal jy gesê, wat is my bediening? Wat is my kerk? Wie is ek? Kom ons raak betrokke en stem vir 'n Christenpartij. Want, het God gesê, jylle kan net in die kerk sit en bid vir siele, maar jylle moet nooit uitgaan nie. Ons doen dit eers dan maar so. Ha? Het God gesê, moet nie sendelinge stuur oor die wereld, die bid net vir siele, hy sal engele stuur. Nee, net so het God vir ons gesê, gaan vat grondgebied af. Dit is hoekom ons nou beweeg. In Hitler se tyd was daar 18.000 kerke. 3.000 kerke vir Hitler, 3.000 teen hom, en 12.000, ek raak nie betrokke nie. Ek sê weer, iemand wat dit sê, wat sê, kom ons bid, kom ons doen alles, maar hy wil nie uitkom en sê, Christelik moet jy stem vir 'n party wat God die Vader, Jesus en die Heilige Gees in het, want jy is te bang om teen die DA of die ANC te praat. Want jou pelle sit daar. So, jy is te bang om te praat teen iets wat abortie ingebring het. Werk jy nou vir Satan of werk jy vir God? Kom, ek vra jou reguit. So, hoor ge mooi, ek sê jou vandag. En wat? Toe kom Hitler in. Van hierdie 12.000 wat nie betrokke, en die maak die pastore dood. Suid-Afrika is nou op daai punt. Baie naby. Baie naby. Hoor gou mooi. Die ANC het die moslems ingenooi. Ek is baie lief vir moslems, hulle moet by Jesus uitkom. Maar daar is ongelukkig moslems wat jihad doen en christene doodmaak. Ons sal nou moet vinnig draai. Ek wil jou aanmoedig. Bid vir ons. En laatst our territory is ons thema. Bid vir ons waar ons beweeg oor die land. En as jy ons sien, hoe trek ons af? Ons thema is ook taking biblical values to parliament. So as jy voor my maand 2024 hierdie program kyk, bid dat God my insit. Want die eerste speech sal ek sorg dat die, nie ek, die Heilige Gees moet dit sorg, maar dat die vuur val en die salwing daar is in mense bekeer en ons vat 400 Bybels af, en daar is 400 members of parliament. So ek het nou al 160 Bybels, ek het my Engelse Bybel stuur hem na Appington Courier Guy toe, of Postnet toe, merk hom hashtag Hope for SA, en merk hom Rooies Strauss, Bybelproject 400. Baie dankie, ek moet hierdie kosiekie maak, kyk een bykie jou stoofies, en hou alles op, en weet jy wat, terwyl jy nou gaan kyk so, gaan daar nou een bykie muziek speel vir een minuut. En my nommer gaan op die skerm wees. En as jy die evangelie wil sponsor, dan wil ek nou vir jou vraag, terwyl jy kyk, WhatsApp gou na my nommer toe net. Ek wil die evangelie sponsor. En ek reply met bang besonderhede. Maar hoor gemooi, as ek oor 'n week nie by jou uitgekom het, jy gee my 'n miskol. Die Here seën, kyk 'n bietjie rond.